Agnes Parow het die volgende geskryf: Dit is deernis vir die verlede, moed vir die hede en hoop vir die toekoms. Dis 'n brandende wens dat elke beker sal oorloop met ryk en ewige seëninge en elke pad na vrede sal lei. Nou staan ons op die voorrand van Kersfees, een van die kosbaarste tye saam met familie en vriende. En graag wil ons as hoofbestuur van VLVK vir jou die volgende toewens. Mag die grootste geskenk wat jy die feesseisoen ontvang, die wees van lag en liefde, gesondheid, geluk en saam wees. Mag jou hart en huis gevul wees met al die vreugdes wat die feesseisoen bring. Mag jou mooi hart in hierdie feestyd iemand anders se hart aanraak en 'n afdruk van God se liefde en vrede daar los. Mag jou Christusfees een wees van vreugde wat die mooiste herinneringe in die skatkis van die lewe sal laat. Mag ons saam met al die tipiese Kersfeesdinge stil word, sodat ons opnuut sy liefde sal ervaar, dat ons sy vrede sal indrink en sy genade sal omarm. En mag die Here jou seën uit die skatkamers van sy liefdevolle genade. Ons is 'n kort tydjie vir mekaar geleen. Kom ons maak elke oomblik tel. Geniet die lewe, leef voluit en wees geseënd, wees gelukkig en mag die gawe van liefde jou grootste geskenk wees hierdie Kersfees. Mag die boodskap van Kersfees elke dag van ons lewens se werklikheid wees. Mag sy vrede en genade deel van ons lewe wees. En mag sy geboortedag gevier word in die lig van sy belofte van die ewige lewe. Ons wens vir julle almal is dat elke beker sal oorloop met ryk en ewige seëninge en dat elke pad na vrede sal lei en dat jy altyd in die wonder van Kersfees sal glo. Mag julle en julle hartsmense hierdie Kersfees God se onbeskryflike seën oorvloedig ervaar. Geseënde Christusfees en baie liefde aan julle almal. Mooi bly.